Ou mamiaus. Ag uh, goeiemôre vertroud, dit gaan baie baie goed daarso met ma. Luister ma, ek het toe na daai video gekyk. Ek het nooit weer vir jou terugvoer gegee nie, maar ek wil graag vanoggend vir ma net vir ma sê, hoe voel ek daaroor? Uh, daai video van die leefstraf waar daai man gepraat het uh, oor oor, oor regter Moguem Moguem se besluit, besluit om leefstraf totaal en al uh, uh, uit die huis te uit ook te verbann en eh uh, vertaai daai daai wet wat hy ingebring het maar ek wil vandag vir jou sê dat ehm um, ek kyk hierdie ding totaal en al ook Van 'n ander kant af, verstaan jy, ek sien altyd ook die positiewe in die negatiewe. Die rede hoekom ek vermaak sê en verstaan my punt baie baie mooi, ek is 100% volgens die riglyne van die woord. Dit is hoe God ons leer om ons kinders groot te maak, maar ongelukkig ook, maar daai is daar mense hier buitekant wat daai reg misbruik het en kinders met vyste slaan en met belde en met bande en jy weet wat, maar um, Kinderse het nie 'n stem nie, verstaan jy? En dit is wat outomaties hier gebeur. As 'n kind nou by die skool kom en die haal les sy bene vol of sy gesig is vletter geslaan, kan hy na 'n polisiestasie toe gaan of toe vat, die onderwysers kan hom na 'n polisiestasie toevat en hulle kan 'n klag teen die ouer natuurlik lê. Dit is ook 'n manier om die kinders te beskerm. Maar op die ander van die dag waar dit vir my verkeerd geïmplimeer is, dis nog ons wat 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 baie belangrik is in hierdie land. Dis hierdie land is 'n demokratiese land. Ons moet dit besef en ons moet weet en Die Suid-Afrikaners, te witbrein en swart het gestem vir demokrasie. Nie almal nie, ek verstaan nie almal nie, maar die 60-80% of 70 of 60% van hierdie land se mense het gestem tot voordeel van demokrasie. Nou baie baie belang, jy moet demokrasie kan verstaan. Wat is demokrasie? Demokrasie is waar daar vir almal mense regte is. Vertel jy as daar 'n homoseksuele in die land is, het hy 'n reg as daar 'n uh, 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 boeddhis is iemand wat boeddhisme geloof aanhang het hy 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 vertaai, het hy reg as hy hindunista as hy hindoe is verdae het hy reg as hy islam gelowe het hy reg en ek kan nie ek is 'n christen en Ek kan nie byvoorbeeld my geloof gebruik om om ander mense te trap of my wil op mense. Ek kan nie my geloof gebruik om ander mense met klippe en stokke te slaan nie. Verstaan jy? Daar is net een God. Daar is geen ander God nie. Ons weet wat die Bybel sê. Maar op die ander vir die dag, die grootste fout wat in hierdie land gemaak is, is Hierdie land se mense, 50 miljoen mense, 60%, 70% van hierdie mense het besluit om 'n demokratiese rigting te gaan in hierdie land. Hulle deel geword van die wêreld waar hulle op die ouene van die dag 'n uh, sonde uh, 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 wat mense doen. Kom ons kyk na abortsie. Dit is moord, dit is niks anders as moord nie. Vertel hom, in 'n demokrasie wat almal vir gestem het, het iemand 'n reg om dit te kan doen en dit moet goed gepraat word. Nou ons moet verstaan en ons moet nou mooi luister. Jy moet hierdie ding altyd van alle kante af bekyk. Is jy moet besef en jy moet weet dat regter Mogoeng moengoeng is 'n baie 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 groot Christen. Hy's nie bang om dit uit te leef nie. Hy's nie bang om dit voor die hele wêreld te vertoon nie. Hy's nie bang om 'n Bybel vir 'n president te gee nie want dit is sy persoonlike 'n geloof dit is die god waarop hy opkyk en hy maak nie geheim van hom hy mag tog nooit sy bybel gebruik sy geloof om mense in die grond te te slaan of sy wil op mense af te dwing. Verstaan jy daar daar sien ek aan die ander kant van hom raak, maar hy is aangestel nie in apartheid regering nie. Hy is aangestel

Ons geloof gebruik om mense met stokke en klippe te slaan nie. Ons gaan nie ons geloof gebruik om mense te verplig om in sonde te lewe of nie in sonde te lewe nie. Almal het gelyke regte. Dis die land wat daai besluite gemaak het. Nou, regter mo gooi, mo gooi, is onder hierdie gesag, onder hierdie regering ingesweer. All right, en hy het 'n werk ontvang wat hy onpartydig moet dan op baie baie belangrik. Verstaan jy, hy kan nie sy eie persoonlike wil en keuses in geloof op mense afdwing nie. So hy moet onpartydig wees en hy moet glad nie sy geloof gebruik om mense misstokker te slaan nie. So aan die een kant moet hy regverdig wees. So wat het hy gedoen? Hy het gelyke regte gegee vir ouers en hy 'n gelyke regte gegee vir die kinders om hulle self te beskerm. Dis outomaties wat gebeur. Die grootte fout wat hy nou gemaak het, is toe hy die ouer verbied om hulle kinders te slaam. Dit is nie meer demokrasie nie, dit is kommunisme. Dit is wat Dit is wanneer jy wanneer die regering sy wil op mense moet afdwing en dit is waar die groot probleem kom. Dit gaan nie noodwendig nou oor kristenheid, dit gaan oor die regering wat jou wil dikteer wat binne jou huis moet gebeur. Dit gaan oor 'n regering wat jou wil dikteer wat binne jou kerke moet gebeur. Dit is 'n regering wat jou dikteer wat binne jou skole moet gebeur en dit is waar die probleme inkom. Op die einde van die dag, ons kan klippe gooi, ons kan vervloek sleg sê beskinder, ons kan hom verneder voor die hele wêreld. Op die einde van die dag, 30% van hierdie land se mense het besluit om hierdie tipe manier van regering, demokrasie in hierdie land goed te keur. Dit en dit is wat gebeur in al die plekke in die wêreld. Amerika, eh uh, Engeland of uh, die, die verstaan jy die die die, die Verenigde Nasies. Dit is baie plekke verkies om hierdie tipe model van regering te volg. En dis waar die groot probleem lê en dis hoekom Jesus geprofiteer het hoe die eindtye sal lyk. Like. Ons moet besef en ons moet weet almal van ons dat as dit wat Jesus geprofeteer het, as dit nie waar word nie, dan beteken dit Jesus Christus het gelieg. En dit beteken dat die Bybel, nie die woord van waarheid is nie. So Jesus het geweet dit gaan gebeur. Hy het dit gesien. Hy het hy het dit profesie uit gesien wat gaan gebeur. En dis hoekom die Bybel ook sê hoe nader ons kom aan Jesus se terugkom, wat hy afkom, sy wederkoms. Sal mense die uiterlike skyn van godsdienst sê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. Verstaan maar, dit is hoekom 1 Korintiërs 4:20 vir jou sê dat God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. Maar die probleem is Deur 'n gebrek aan kennis, deur onkunde maak mense in hierdie land witbrein en swart ongelooflike groot foute. Verstaan maar, God word nie deelgemaak van wie en vir, vir, vir wie gekies word binne die parlement nie. Vertooi ek, ek gee nie of 'n persoon witbrein of swart is nie of hy Afrikaans, Engels, Noord-Sotho of Zulu praat nie, as hy 'n godvreesende kind van God is wat 'n eerbiedige vreesliefde en respek vir God het, kan hy hierdie land lei en regeer volgens die riglyne bepaal ons van God se woord dan is hy welkom om voor te stap in hierdie land te te lei en te regeer Maar dit is waar die probleme kom. Niemand vra. Niemand vra vir God wie moet hierdie land regeer nie. We, we, of of laat God vir ons se leiers hê dat ons weet vir wie moet ons stem, vir wie moet ons gaan nie. Elke mens gaan stem en hy hardloop agter mense aan. Verstaan jy? Ons kyk onder die wit bevolking, kyk hoe hardloop mense agter Stief Hofmeyr aan. Kyk hoe hardloop die swart mense agter Julius Malema aan. Kyk hoe hardloop hulle agter Adile van Blackland First Line. Kyk hoe hardloop hulle agter Cyril Ramaphosa aan. Kyk hoe hardloop hulle agter Jacob Zuma aan. Maar Dis wêreldgode, dis ikone, dit is mense wat mense volg en niemand gaan raak stil en hoor en bid vir 'n godvreesende leier in hierdie land nie. Ek gee nie om watter kleur hy is nie. Solank hy 'n Christen, godvreesende kind van God is, wat ons regering wat bo ons gestel is, is die gesag wat bo ons gestel is en die woord sien Romeine 13 vers 1, vers 2, vers 7 sê die Here, ons moet die gesag wat bo ons geplaas is, moet ons kan respekteer. Ons moet bid vir ons leierskap, ons moet bid vir ons regering. Ons moet dit kan doen dit wat die Bybel sê as jy dit nie wil doen nie kom jy in direkte opstand en rebellie teenoor God en teenoor sy woord vir daai jaar dis toegestaan in die woord van uh, in die troonkamer God het dit toegestaan is nie noodwendig die persone wat in die parlement sit wat deur God opgeroep is nie maar die mense dit gekies van hierdie land en God het dit toegestaan want Satan het dit opgeeis dis die ding wat moet gebeur die egte suiwer Evangelie van Jesus Christus moet onder swart mense verkondig word, die Zulu volkies, die, die Khoisan volke en elke kerk, witbrein en swart in hierdie land en hier wêreld moet die egte suiwer evangelie van Jesus Christus verkondig word. Laat mense sou besef en weet as ons nou weer stembus toe gaan, dan moet ons biddte vir die Here vra. Here, ons vra God vreesende leier. Here, vir wie kan ons stem? Wat op vir watter regering stem ons? Die Here, ons word terugbeweeg na die Bybel toe. Hierdie land word terugbeweeg na Christelike waardes toe. Here ons gaan nie meer die model volg van demokrasie nie. Ons gaan ook nie weer terug na apartheid toe nie. Here ons gaan ons steun vir almal 'n gelyke reg om te stem in hierdie land, maar Here ons soek die gesag wat bo ons gestel het moet Christelike waardes wees. Vertaal maar in die aan die, die apartheidse regering Het hulle byvoorbeeld sê op 'n Sondag moet daar geen werk gedoen word nie. Die besighede is gesluit want die Sabbatdag moet geheilig word. En dit was reg volgens die riglyne bepalings van God se woord. Maar daar was tog nog steeds mense wat gewerk het op die Sabbatdag. Vertaal jy dieselfde, jy staan 'n regering, jy jy het 'n regering uh, uh, in die parlement en hulle sê vir jou, weet jy wat, ons is 'n Christelike regering. Ons sê vir jou daar mag nie voorhuwelike seks in hierdie land gepleeg word nie. En of teetsit, hoeveel van ons ouers onsself van ons ou jou voorouers nog fees gaan ronddoer. Vertooi en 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 egskeidings gaan pleeg. Vertooi daar daar da sê God se woord jy mag nie moord pleeg nie. Kyk hoe baie van ons mense dit gaan moord pleeg in die apartheidsoorlog. Vertooi maar die mense is hulle dien God met die mond maar nie met die hart nie. Dis waar die probleem. Dis die probleem wat ek met hierdie tipe video het. Wat weet jy wat Daai ou praat hard en duidelik. Uh, Vertoon jy uh, uh, die wat goed sleg noem is sleg goed. Vertoon ek verstaan wat daai ou probeer sê, maar weet jy wat? Wat gaan dit hom kos, man? Hey, kyk, kyk nou, kyk ek, ek, ek na dit, nê. Nee. Hy staan, hy staan op vir God se woord en as Christenkind van God, deur sy maniere hoe hy praat gaan almal sê yes yes hierdie ou praat wat ek pra jy's ek stem 100% saam met hierdie ou maar weet jy wat die Here leer ons om onpartydig te wees wat die Here ons ook leer weet maar wat nee dis nie 'n kuns om 'n video te maak om 'n ander persoon voor die hele wêreld te verneder. Dit is nie 'n kunst nie, man, dit is nie hoe God sal, dit is nie hoe Jesus Christus sal opperry nie. Want op die ander vydag deur dit te doen, verstoot jy daai persoon verder van die Here af as wat jy hom nader bring. So die regte ding wat moet gebeur, is hou op om hom sleg te maak voor die hele wêreld en maak 'n afspraak met hom of stuur vir my 'n e-mail of stuur vir hom op Facebook 'n brief. Gaan na hom toe en vertel hom wat die Here op jou hart lê sodat daai ouens sy eie foute kan werk nou praat hy daai ou sleg voor die hele wêreld nê nee. en weet jy wat is, wat is dit anders as kindery weet jy wat op enige dag is dit is hoe 'n kristen lyk like, wil ek dit deel af van weet jy want weet jy wat as ma probleme het of as enige ander persoon 'n probleme het met my wil ek dit graag hoor wat help hy klim op die rekenaar en hy beeld dit vir die hele wêreld uit en dit en dit kom nie by my uit nie en daar is kanale wat hy kan volg natuurlik om persoonlik die probleem wat hy het met hierdie besluit na meneer Mogoyen Mogoyen toe te stuur ek het ek het verstaan houding verstaan ek weet Mogoyen Mogoyen dit maak hy sy sy beroep, sy werk wat hy het, is hy het nie 'n Bybel in die hand en nou moet hy almal slaan en met stokke slaan want dit is hoe dit moet wees nie. Hy het nie daai autoriteit om te onthou die oordeelstraffe vir vergelding kon God toe. Natuurlik moet ons praat wat die waarheid is. Maar op 'n of ander vydag hy is aangestel in 'n demokratiese regering, nie apartheidse regering nie. Hy's in 'n demokratiese regering en hierdie land het dit self besluit. Elke persoon wat gestem het vir die ANC het ge het dit het dit het gestem daarvoor en het die lisensie vir die regering gegee wat nou in die parlement is om hierdie tipe dwaas besluite te, te maak want op die einde van die dag almal word nou op 'n gelyke basis behandel en nie een van ons kan 'n Bybel vat en mekaar met stokke slaan nie ons die meeste van ons weet wat die waarheid is maar ons moet oppas dat ons nie daai waarheid vat en mense verder verstoot en verneder en, en dit is nie hoe Jesus Christus sou opgetree het ja ek is totaal en al vir opvoeding met met 'n pak slaag. Uh my kinders het 'n pak slaag gekry en hulle is hulle is goed opgevoed. Ek kan ek kan my gebede wat ek vir my kinders by die manier hoe ek hulle opgetrek kan ek in my kinders sien. Daar's vrug en seën op die manier hoe ek hulle opgevoed het. En daar's ook baie gebid daarvoor. Ek is totaal en al vir dit. Vertooi ek is totaal en al vir dit. Op die einde van die dag, jy moet daai man ook kyk van 'n ander kant of onthou net kinders Kinderse dit nee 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 nie, niemand wat vir hulle opstaan spreek jy elke dag lees jy in die koerant en sien jy in die howe uh, kyk daai daai Brakpanse monster of wat hy homself ook al noem wat wat sy kinders met sigarette gebrand het en mishandel het en geslaan het en misbruik het daai kinders het nie 'n stem in die heilige uh, in die in die in die huidige ander ding nie versta jy in die in die, in die ander rigting jy nou te kind uh, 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 versta jy nou kan hy by die skone instap En dadelik kan die skole optree en sê maar luister kyk hoe hy hierdie kind geslaan en hulle gaan maak 'n saak by die polisie maar party mense vat dit te ver maar en vertel jy jy moet partykeer in 'n breë spektrum kyk nie net Dier jou oë nie maar deur God se oë. Daar's mense wat hierdie hele situasie totaal aan misbruik en kinders mishandel en slaan en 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 in in mishandel in elke as, aspek. En dit is die kinders se stem wat nou daar is en wat die, ek voel waar daar foute gemaak het. Hulle moet nog steeds die ouers toegelaat het om die kinders te tig in die huise, maar temminste die reg vir die kinders gee om om natuurlike saak te gaan maak by die polisie met die nodige bewyse dan as hulle mishandel word of met vyste geslaan of met belde en bande geslaan of stok of wat ook al. Maar dit gebeur in die huise hier buitekant en ons moet ons moenie ons moenie so 'n dwaas deur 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 ons moenie tunnelvisie hê nie. Ons moet 'n breë spektrum kan kyk en ons moet mo gooi mo gooi sit waar is. Ja, hy is 'n Christen en hy het 'n baie baie groot gesagposisie en hy is nie bang om vir mense te wys in wat hy glo nie. Elke knie sal buig, elke tong sal bely. Die oordeel, straf en vir vergelong kom God toe. Maar net omdat hy in daai posisie is, beteken nie eweskien ek nou moet hy sy Bybel vat het, en stokke verander en mense in rigtings inslaan. Hierdie land het almal, almal, almal wat vir die ANC gestem het, het Die lisensie gegee vir hierdie regering om dit wel te doen en hulle het die lisensie gegee om alles goed te praat. Aborsie word goed gepraat. Uh uh, uh, uh vertooi wat niks anders taas moord is nie. Uh um hoerery word goed gepraat. Verstaan jy? En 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 afgodsdien, vrymeslarai, satanisme, hierdie broederbonders, al hierdie afgodsdienste uh, vir valse gelowe. Ag ag maar so kan ek aangaan homoseksualiteit prostitusie so kan jy angaan. al hierdie goed word goed gepraat nê nee? en dit is hoekom hierdie land lyk like soos hy lyk like. kyk hoe lyk like dit op 'n sabbatdag op 'n sonderdag uh, die christene het dit nou eilik geniet om om deel van hierdie wêreld te wees want hulle sit in restaurante en gaan sit op paviljoene en kyk sport en gaan doen shopping malls en vertooi dit geen respek vir God se dagie wat ons geniet die wêreld vertooi jy, jy sien ons vir ander mense met stokke slaam ons vergeet gewoonlik die vinger wat na nou ons toe wys En dis wat ek vandag vir jou wil sê. Kyk na uh, die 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 model wat ons mense besluit het om te volg, die ANC. Dit die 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 model, die lisensie wat die mense in Suid-Afrika vir daai mense gegee het. Kyk hoe lyk hierdie land en dan gaan lees jy Deuteronomy 28 en sal jy sien hoe kom lyk hierdie land sodat lyk. Daar's nik verkeerd of vir elke persoon 'n regte gee om te gaan stem nie, maar dit gaan oor die gesag wat jy bo jou stel. Daai daai gesag, daai model moet moet Christus en die Bybel totaal en al kan oorheers en kan uitkleef en kan staan vir die waardes van die Bybel en onder demokrasie gaan ons dit ongelukkig nie so kan doen nie. Vertooi dit geld vir witbrein en swartme. Laat ek vereniging sê apartheid was nie net sleg nie. Dit was ook nie net goed nie. Almal het foute gemaak. Onder die wit regering het al baie baie groot groot foute gemaak. Ons mense moet gaan vir God vra uh O, ons sien wat heuldiglik met ons almal gebeur in hierdie land. Ons moet vir God gaan vra hoekom. Dit is maklik om vingers te wys. Dit is maklik om te lewe in die verlede en en mekaar nie kan vergewe nie en kwaad vir kwaad vergeld en dit dis nie kuns om so te lewe nie. Ons moet vir God gaan vra, hoekom het hy toegelaat wat hy toegelaat het? Vertel jy en die antwoorde is daar. Dede God gee die antwoorde, mense wil nie luister nie. En soos die ou apartheid regering groot foute gemaak het, so maak die huidige regering ook groot foute. Hulle is nie net sleg nie, maar Alraight, die die aanseë regering is nie net sleg nie. Weet jy wat? Elke mensie buitekant het goeie waardes en het slegte punte. Almal is nie net sleg nie. God het tog alles in Hom geskaap op op 'n ouene van die dag. Op 'n ouene van die dag, weet jy wat? As jy nou nie meer Melk drink in jou geloof en jy eet vleis in jou geloof, dan gaan ek vir jou die volgende vraag vra. Jy glo in die Heilige Gees, dan gaan jy vir my sê ja, koort ek glo in die Heilige Gees, dan gaan ek vir jou vra kan jy die Heilige Gees sien? As jy vir my sê nee, koort ek kan hom nie sien nie, dan wil ek vandag vir jou sê net so kom Satan ook na jou toe in gees. Jy kan hom nie sien nie. En hy Satan kan deur Satan kan vleeslik aanval wat hy deur mense manifesteer of hy kan geestelik aanval. Hy kan op twee maniere aanval. En op 'n oomblik al is alles alles wat in hierdie land tans verkeerd loop, punt-punt na een woord toe dit is Satan en sy bose koninkryk omdat ons mense self daai keuses en besluite gemaak. Dis baie maklik om ander mense met stokke te slaan en met woorde en te verneder voor die hele wêreld, maar jy kyk jouself totaal aan al misdat. Ek vir jou sê die woord sê daar's net een wat goed is en dis die faar ten die hemel is. Daar's nie een regverdig nie. Die Woord self is die een regverdigene. En dis ook om ek vandag vir julle sê, weet jy wat Fouriere vinger wys na enige ander persoon toe hier buite. Kyk maar eers na jouself en sorg dat jou saak voor die Here reg is. Verstaan jy, dit is waar die ding in kom. Daai persoon, hy staan op vir die woord, maar die manier hoe hy dit doen, stem ek nie saam nie. Dis nie 'n kuns. Is dieselfde ek maak vandag 'n video en ek beskinder vir vir, vir, vir ma se siel, hierdie hele wêreld vol, maar weet jy wat? Ek gaan nie self na jou toe en ek gaan praat oor die probleme jou uit nie. Weet jy wat leer die Bybel ons? Luister mooi. Ek gaan altyd terug na die Bybel toe. Weet jy wat leer die Bybel ons? As ek 'n probleem het, met my broer. Kom ons sê dis nou moeg moeg. Gaan praat met hom. As hy nie weer hoor nie, vat twee of drie getuies saam met jou. As hy nog steeds nie hoorie vat hom na die gemeente toe. As hy nog steeds nie hoorie behandel hom aan sy hyde. Dit wat die Bybel sê. So hierdie man het nie hierdie kanale gevolg nie. Verstaan jy wat daar's kanale. Jesus Christus het dit vir ons kom leer. Dan die ander ding is wat die woord ons leer hoe veel keer moet ons mekaar kan vergewe self 70 maal 7 moet ons mekaar vergewe so uit my hart uit god in die hemels my getuie ek vergewe vir meneer moguing moguing want ek weet hy't nie 'n maklike werk nie ek weet hy kan nie sy geloof gebruik om op ander mense te te slaan en mense met stokke in 'n rigting in te dryf nie hy is aangestel in 'n demokratiese land waarvoor 70% van hierdie land gestem het so ek het ek ek verstaan dit Ek verstaan 100%. Ek kyk die Hebreë Spectrum na sy posisie, maar ek vergeef hom nog steeds vir die dwaas besluite wat hy gemaak het. En dis hom altyd, dit is maar alles Satan se interferes ook daar natuurlik. Verstaan jy? So die woord sê as ons as Christene vandag kan omdraai, Matteus 6:14-15 sê die Here vir daai man wat die video gemaak het, maar hy sê dit vir jou, hy sê dit vir my, sê die Here as jy hulle ander mense nie kan vergewe nie, kan God julle nie vergewe nie. So ek weet nie van julle maar ek wil baie baie graag vergewe word vir die foute wat ek ook maak en om dit te doen moet ek aan 'n mense ook kan vergewe. En natuurlik moet ons nie ons geloof gebruik om mense aan te val en met stokke te slaan en ons wil op mense af te dwing nie. Ons wat op so 'n manier verstoot jy hulle verder van die Here af. Jy trek hulle nie noodwendig nader nie. Ons moet met wysheid kan optree. Ons moet met wysheid kan praat en ons moet Vertaal jy, al wat hierdie wet outomaties op die einde van die dag gedoen, hy gaan ouers in elk geval veroordeel om hulle kinders te mishandel en te slaan, dat die merke in die bloed loop. Want dit wat gebeur, nie een van ons is elke dag in almal se ouer huisie buite. Hier's lelike dinge wat hier buite aangaan en kinders is besig om die pryse in hierdie land te betaal vir Die manier hoe ouers optree, die manier hoe hulle opvoed, baie het nie eers 'n opvoeding nie, maar dis hoe dit lyk waar God nie eens nie 'n Satan baas en dit is outomaties wat hier gebruik. So gebeur. So kyk dit nie as 'n Christen oog nie, kyk dit as 'n demokratiese land waarvan ons in die middel staan. 78% vir hierdie land so gestem. So wat is ons Christene se werk in hierdie in hierdie saak? Ons moet die woord kan verkondig. Sê die Bybel sê so, ek staan op die woord van God wat ek gaan eendag rekenskap gee vir hierdie kinders. Nie vir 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 die regering of vir meneer Moguen nie. Ek gaan voor die Here staan. So ek gaan die riglyne bepaal van die woord lewe. Die woord sê tog gee die keiser wat hom toe kom. Ons moet respek hê vir ons landwette en ons verkeersreëls. Maar weet jy wat? Ek kan nie opboort ek goed keer nie vertooi ek kan dit hoe probeer goed praat ek gaan dit nie goed keer nie maar dit gaan my ook leer daar's niks verkeerd om met my kind te praat nie daar's nie verskil om my kind te pak slaag te gee nie maar daar's 'n definitief vir baie baie groot probleem as daar mishandeling bykom ek weet van mense wat met vyfte geslaan is wat met bande en saampokke geslaan is ek self was in my lewe hoeveel keer met vyfte geslaan en en ek weet hoe voel dit en dis hoekom weet jy wat Uh, ja, dit het my nie 'n slegte persoon gemaak nie, maar weet jy wat? Daai skok, daai vrees, daai angs wat in jou inge ge, ge hoe, hoe kan ek sê ingeforseer word, ingefondamenteer word? Dit is nie van God af. Jesus Christus sal niemand met vyfte geslaan en met bande en sambokke nie. Ehm um, dit is die werk van Satan natuurlik in die persone wat dit natuurlik doen. So ja, maar Jy moet met wysheid kan optree en voor jy praat moet jy dit kan toets met die Heilige Gees jy moet met God kan praat en sê Here Vader dit is dit reg is dit verkeerd. Daai persone staan op vir die woord van God. My maak 'n groot fout. Die woord sê Eksodus 23:1 en Levitikus 19:16 sê die Here, ons mag nie skinder nie. Alrite, en as daai persoon, jy verneder daai persoon, wanneer is skinder? Jy as jy van iemand sleg praat om verneder, hy sit daar om homself te verdedig nie. Dis outomaties wat hier gebeur en 'n uh, 'n uh, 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 saak het gewoonlik 'n paar kante. Verstaai ons moet kan luister, ons moet kan luister wat die Here sê. Maar Al hoe hierdie omstandighede in hierdie land verander. Al hoe dit verander is by die stembus. Klaar. Maar terwyl mense blind en doof gemaak word deur die vyand deur Satan, terwyl ons mense sit en TV kyk, partytjies hou en braai en rugby kyk en nie die werk van God doen nie, gaan daai mense vir nog 4, 5 jaar nie die waarheid hoor nie en hulle gaan weer vir dieselfde politieke party stem. Maar weet jy wat? Ons as Christene doen ook nie ons werk nie. So dit is altyd maklik om vingers te wys. God se opdrag aan elkeen van ons, Matteus 28 sigt in totona wat die Here sê gaan uit en maak disippels van my verkondig daai daai woord doop hulle in die naam van die Vader se en die Heilige Gees vertaai en so waar wat daar God in die hemel is doen ons dit luister ons na die stem van God weet jy ek werk met elke dag met Christene maar wat wat gratie God se stemmeers kan hoor nie nou hoe moet God vir jou opdrag gee hoe moet hy Hoe moet jy jou opdrag hê? Hoe moet jy hoe moet jy jou uitstuur? Hoe wil jy om deel maak van jou finansies, jou gesondheid, jou huwelik, jou kinders? As jy dan nie sy stem kan hoor nie. Die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Dit is daar vir 'n doel en 'n rede. En dis waar die grootste probleme in hierdie land lê. Ons mense luister na onsself. Ons luister na ander en ons luister nie na die Heilige Gees nie. Dis hoekom ons land lyk like, soos dit lyk. Like. Deso kom ons landelike ons sit in speelkerkie buite en, speel en ons gebruik ons Bybels om ander mense met stokke te slaan en met klippe te gooi. Weet jy wat Dit is dit is wat ons Christene so onpopulêr maak. Dis hoekom die wêreld ons haat. Want weet jy wat? Ons lyk like om vingers te wys. Ons lyk like om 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 aan te spreek en vingers te wys en met stokke te sla. Maar weet jy wat? Ons doen niks aan die probleem nie. Dit waar die probleem lê. En dis hoekom Satan kapitaliseer daarop. Hy hou partytjies in hierdie land en hy byt elke situasie, misbruik hy, gebruik hy tot voordeel van sy koninkryk. En ons mense sal moet wakker word. Ons sien en ons sien nie. Ons hoor en ons hoor nie. Ons is blind en doof deur die vyande Satan het ons amalanie ketting vas en ons verkondige halwe waarheid hier buite kan die volle waarheid van God se evangelie word nie verkondig maar ek vertrou die Here dat alles volgens sy perfekte wil en tyd natuurlik sal geskied. Virdaai baie mense is onkundig, baie mense het 'n gebrek aan kennis omdat hulle nooit die waarheid ontvang het nie. Nou hoe moet hulle die waarheid ontvang? Hoe moet hulle die waarheid ontvang? As jy sit rugby en rugby kyk en partytjies hou en braaivleis hou en rugby kyk en en partytjies en vertooi al die lekker dinge van die wêreld doen en geld maak en en toer en vakansie hou en jy kom nie by die jobe jy doen nie wat God vir jou sê. Hoe moet daai mense die waarheid hoor as jy nie jou werk doen nie? As ons as Christene nie, nie ons werk doen nie. En dis hoekom net soos ons lyk like om vingers te wys na ander mense, moet ons ook na onsself kyk. Dit begin by jouself kan terug tekenbord toe uh, gaan doen self ondersoeke gaan kyk of jy op God se vlag per bewe, vlag beweeg en toets die woord met die woord jy moet met God in jou hart kan praat jy moet 'n verhouding met die Heilige Gees jy moet die stem van God kan hoor dat jy kan staaf en bevestig dat dit wat gesê word of dit wel van die Here af kom ons moet in 'n breë spektrum kyk onthou altyd ons is in een land ons is een nasie ons is Suid-Afrikaners 70 66 70% van hierdie land het gestem vir 'n demokratiese model en ons moet altyd besef dat die mense wat in beheer staan van hierdie land op 'n gelyke basis aan me moet behandel. Alrite, onthou net die woord, gaan lees die Bybel in Matteus 13. Daar sê die Here dat die dat die dat die goeie saad, die onkruid sal tussen die goeie saad groei. Gaan lees dit. En die dag weer we, we, die engele vra, moet ons daai onkruid nou al uittrek? Dis sê die Here los hulle. Los hulle die dag wanneer die trompet blaas, Jesus Christus kom af. Dan stuur hy sy engele uit om daai onkry tussen die goeie saad uit te trek, vas in bonnels te maak en in die vuur te gooi, en die kaf van die koring te skei. Dan sal daar gewenende geknert van tande. Dis alles geprofiteer, dis alles gespreek. Kyk gaan lees Matteus 13. Dan sal jy versta. Ons gaan nie self beskikking hê. Ons gaan nie een kant in 'n bonde 'n muur om ons bou en wegkruip vir die sondaars en die godelouses nie. Dit is nie skriftelik nie. Jesus Christus het dit ook nie gedoen nie. Ons is tussen die godelouses en ons werk om die woord die evangeli die werk van God hier buite te doen maar terwyl ons partytjies en geld rondjaag en rugby kyk en braaivleis hou en vakansie ons kom nie by God se werk uit nie dan moet ons nie huil as dit gaan in hierdie land soos dit tans gaan nie op die einde van die dag Gaan lees Deuteronomium 28 en sal almal 100% verstaan hoekom vrek diere, hoekom is daar nie reën nie, hoekom val alles, hoekom word ons vermoor, hoekom word ons vrouens verkragt, hoekom word ons gesteel, hoekom word ons verdruk? Gaan lees Deuteronomium 28, jy sal al julle antwoorde daar kry. Wees geseënd, maar dankie vir die lekker kuier, die lekker gesels, lief vir jou en ons praat gou weer, hoor, bye bye.